Goeiemôre vriende. Baie welkom vanmôre dan in die diens. Ons glo by hierdie wonderlike geleentheid waar ons saam met ons belydenisklas jong mense die eerste nagmaal gaan gebruik. Gaan dit 'n geseënde geleentheid wees waar ons 'n ontmoeting met die Here gaan hê. Voordat ek gaan stil word, laat ons gaan stil word, wil ek 'n paar aankondigings vir julle uitwys. Die parkie gedeelte, as jy met die kinders wel daar wil beweeg, weer die sandpit is een groot modderbad. So as jy met jou kind daar wil gaan laat speel, weet, dan gaan jy na die tyd moet laat stort, ek weet nie waar nie, maar dit is een modderbad, al die water het daar ingeloop in die sandpit in. Nommer 1, nommer 2, wees uiters versigtig vir dorings, want die doringboom het al die dorings so goed afgegooi, so dit is soos een mat dorings wat daar so lê. So ons, dis ook om ons het vir die jong mense na die tyd, hulle koeldrank en hulle chippies eerder hier buiten, by die aftak hier buiten gesit. So wees versigtig as jy met die kinders soen toe beweeg, die doring steek verskrikkelijk sê, en daar is regtig baie vermoorde dan. Dan weet ek, ek het nou gejok vermoorde, dat jy hier so moet kom, so baie mense, ek het vir julle ice cream beloof, maar ek denk julle kan my penarie insien, na twee daas, die daas, dat daar nie krag is nie, sit ek met 450 gesmelde roomhuise. So die roomhuis ding het toen nie lekker uitgewerk nie, ek het die roomhuis gekoop en hulle allemaal is gesmeld. So ek het een groot versekeringseis wat moet deurkom, so ek moet nou probeer om te kyk of ek vir julle roomhuis volgende sondag aan by die kerssangdienst sê. So ek gaan probeer om roomhuis vir julle te hê volgende sondag aan by die kerssangdienst. Ek is jammer, ek het my best probeer die roomhuise was in die yskas, en ek het hulle geskuif na een ander yskas toe, want ek het gesien dit kom, is nie swak beplanning nie, maar toe was daar sekere dele van die dorp, wat hulle fases ook laat val het, en so maak die saak, hoe goed ons beplanning was nie, dit was nie goed genoeg nie, daar is nou die roomhuise dit toe nie gemaakt nie, so ek is bitter jammer ook daarvoor vanoggend. So die volgende sondag aand het ons dan die kerssangdienst, wat ons hier so gaan hee, daar is kunstenaars wat saam met ons het kom doen, so weet ook dit gaan plaasvind, en dan die 6de December is Sterkrivier, se kerssangdienst wat daar gaan plaasvind. Kom ons gee nou geleentheid, kom ons word stil by die mooie geleentheid van die 10de maand dankoffer, en dan die nagmaal, waar ons ontmoeting mee gaan hebben met die Here, en te weet wat die Here vir elkeen van ons kom doen, kom ons raak net stil in die teenwoordigheid van ons almachtige God. Terwyl ons so sit, wil ek hierdie prachtige woorde vir jy lees vanmôre. En mag jy hierdie woorde ook jy hartswoorde maak. Ek jubel in die Here. Ek is sterk in die Here. Ek lag my vyande uit. Ek is bly oor die uitkoms wat jy gee. Daar is geen heilige soos die Here nie. Buiten jy is daar nie een nie. Daar is geen rots soos ons God nie. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons sing hierdie pragtige lied saam. Is o Heer my God, né, Alota? OK, dankie. O Heer my God,
Wanneer ons hier die woorde sing, hoe heerlijk Heer, die grote naam. Ek weet nie wie van jy het ervaar vanmorgen toe ons hier naartoe gerei het, hoe die straten leef van die groenigheid van die bome. En sommer toe ons hier ingerei kom, het ek gesien hier die grasperkie achter, wat ek gedink het, daar gaan nooit weer iets hier uit opkom nie, hoe die groenigheid net so begin opkom van hierdie reenwater. Want ons praat vandag oor hoop, en as ons kyk hoe heerlijk hierdie Here se naam, hierdie Here wat hierdie hoop vir ons is, is hier teenwoordig vandag wie ons kom aanbid. En daarom kom ons groet mekaar in die naam van daardie Here wat hier teenwoordig is, om sy teenwoordigheid te bevestig. Genade en vrede vir julle van God onze Vader, en Jesus Christus, en die kragtevolle werking van die Heilige Gees. Amen. As ons sommer so dink, hoekom het belangrijk is om mekaar so te groet, en wat die Here vir elkeen van ons beteken. Ek luister altyd as ons mekaar deel, wat is ons vaste fundament, wat is ons hoop in die wereld, dan weet ons die Heidelbergse Katechisme sê, is dat ek nie in my enigste troos in lewe en sterwe is, dat ek nie aan myself nie mos, maar aan Jesus Christus behoort. Dis die wete wat ons het, die sekerheid, dat ek aan Jesus Christus behoort. En dan sê ons maar, wat moet ek doen om hierdie sekerheid te hê? Die eerste ding wat ons moet weet is, ek kan niks doen nie, maar ek moet weet hoe groot my sonde is. En daarom is die wet vir ons belangrijk, soos wat dit staan, opgeskryf in Lukas 10. Daar was een wetgeleerde wat aan Jesus een strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Jesus sê, jy het reg geantwoord, doen dit en jy sal die lewe verkry. En dan kom die tweede gedeelte wat sê, maar ons weet, ons kry ons verlossing van die Here alleen af. En daarom kan ons die genadeverkondiging met mekaar deel. Maar Jesus Christus, daar in Hebreërs 10 staan so mooi, maar Jesus Christus het een offer vir die sondes gebring en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd verkome van sondes vrygemaak. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op weg wat niet is na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan, die die voorrang sal leen, dit is deur sy lichaam. En terwyl ons hom ook as groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nade met oprechte hart en met een volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van die skuldige gewete, en ons lichaam is gewas met skoon water. Laat ons styf vasthou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan, en dit des te meer naarmate julle die oordeelsdag sien naderkom. Ons het een verantwoordelikheid as deel daarvan, wanneer ons weet, Jesus het vir ons gesterf, en ons het hierdie genade ontvang, en die liefde ontvang, om te reageer uit dankbaarheid, moet ons dan hierdie wet begin lewe, wat Jesus gesê het, nou gaan doen dit vir mekaar. Kom ons staan en dan loof ons die Here op 'n antwoord van sy teenwoordigheid, maar nie net op sy teenwoordigheid hier vandag nie, maar sy antwoord op die Here sy teenwoordigheid ook in jou hart en in jou lewe. Kom ons staan en sing ons hierdie pragtige lied saam, 10.000 redes. Kom ons staan.
Jy kan vir ons die woord oopmaak by 1 Samuel. 1 Samuel 1, is wat ons vanmôre gaan uitlees. Nou, wag net vir my presentation. Nee, met ek hol. Hy het so'n dorre stuk aarde met 'n blommetjie wat deurkom met die dorre stuk aarde. Gaan hy nie, Carla? Sorry, Carla, ek heeft keer bril op, ek sien jy waai net vir my. Wat sê jy? Wees maar, ek help net gauw daar. Goed, terwijl hulle daar recht gaan ons so lang bid, en ek kan so lang my story begin, maar die rest van die presentation het ek nodig. Kom, ons sluit die oor. Ons almagtige God, baie dankie Heer, dat ons weet, ons is deel van die skepping. Heer, ons sing van 10.000 redes, maar as ons ons hele leven moet getuig, allemaal wat hier teenwoordig is, dan weet ons ons hele bestaan, is ons afhankelijk van die genade en die liefde Heer. Gedring deur die liefde, dis kom ons vanmôre hier by mekaar is, hierdie 10de maand dankoffer, want ons weet, die liggaam is gebreek, die bloed het gevloei, dat ons die lewe in oorvloed kan hê, maar nie net die ewige lewe, en weet dat die dood oorwin het nie, wat die alreeds die lewe hier saam met ons aanpak, elke moment, en alles wat ons het is geleen, soos wat ons die onse Vader bid, weet ons, u voorsien alles wat ons hier net, om by die koninkryk uit te kom. U voorsien ons ons daaglikse brood. U help ons om te vergewe, omdat ons reeds vergewe is. U help ons, Heer, u weerhou alle onheil van ons af, alle boos, want u wil moet geskied, u koninkryk moet kom, soos wat het daar bo in die hemel is, moet het hier op aarde ook gebeur, Heer. Ons het hoop nodig in ons leven, en daarom is hierdie woord, hierdie beloftes van u, so belangrijk vir elkeen van ons. Daarom bid ek, o Heer, dat u vermoorde vir ons, dit wat ons nodig het om te hoor op ons harte sal skryf. Ons bid het in Jesus naam alleen. Amen. Nog niks. Ek gaan so lang begin met die story, en dan hoop ek julle kry iets deur, anders gaan ek gaan ophou. Hy begin met die story, want ons praat oor hoop, en een van die stories wat vir my naby in die hart lê, is King Arthur. So ek mag nou die name verkeerd hê. Nou King Arthur, ek praat van die kinderverhaal, die sprookie van die kinderverhaal, gaan oor sy pa Uther en Guinevere, wat hierdie kind, hulle het gesmag na hierdie kind, en toe kom hierdie kind in hulle lewe, hierdie wonderlike seentjie Arthur. En vir 'n rukkie het dit goed gegaan, maar toe ongelukkig word Arthur se moeder siek, Guinevere. En net so rukkie daarna, toe gaan ook die pa Uther, sterf hy in 'n oorlog. Maar ons weet dat die pa het vir Merlin gehad, wat hy altyd raad by gevra het, en Merlin vat toe klein Arthur, en hy vat hom weg uit die koninkryk uit, want hy het geweet die mense gaan vir Arthur wil te nakom en wil doodmaak, want hy is die persoon wat die volgende op die moet koning word. En hy vat hom toe vir 'n oom, ver af, 'n ridder, wat daar een kant is. Hy vat hom toe vir hierdie oom van hom, om te groot te maak. En so word Arthur saam met sy neefie Kai groot by sy oom, ek dink dit is Eckhart, want ek dink altyd aan oom Eckhart, dis hoe ek het nou onthou het. Toe bly hy nou by sy oom, het hy toe gebly, daar so, en hulle het groot geword. Tot so 10 jaar oud, en toe verskyn Merlin nou weer op die toneel, om hulle te begin skool. Want hierdie oom van hulle toe achtergekom, dat hierdie seuns, jy weet, kan nog nie lees en skryf nie, en hy gaan hulle leer lees en skryf. Maar hierdie neefie, hierdie Kai, was nie een ou wat kan stil sit nie, hy wou net beklei en rondhardloop. So Merlin het nie baie aandag aan hom gegee nie, maar Merlin het gesien dat Arthur het 'n verskriklike mooi en opregte hart gehad, en dat sy hart, selfs die diere in die veld, en allemaal het hom gevolg, en het aanklank gevind by Arthur se opregte hart. Hy was natuurlijk baie maar en kleiner gewees as Kai sy neef gewees. En so gebeurde dat Kai het toe ridder geword, hy het toe Sir Kai geword, en Arthur se grootste droom was maar net om sy neefie se dienskneg te wees, wanneer hy 'n ridder is.
Maar Merlin het gesien hoe die wereld verval en hoe die mensen mekaar begin vermoor en uitbuit en daar begin corruptie en dinge besig om te gebeur. En op Merlin het gesê, die mensen het hoop nodig. En hij gaan toe in die middel van Engeland, in die middel van die stadsplein, gaan hy toe met een klip en hij sit die klip in die middel van die dorp en hij drukt die zwaard Excalibur binnen in die klip in. En hierdie geskryf, toe die mense die volgende dag wakker word, toe sien hulle hierdie klip wat die vorige dag nie daar was nie, en dan hierdie geskryf, dankie, toch. Jy sien die Here, hoop is altyd daar. Anders het julle gesien, hoe lyk Jacques in 'n mondeling op universiteit. Daar sê. En toe sit hulle hierdie klip, die mense het wakker geword, en toe sien hulle hierdie klip wat hulle nog nooit voorheen gesien het met hierdie swaard daar binnen. En op hierdie swaard se steel was daar gewees die inscriptie wat sê, wie ook al hierdie swaard uit hierdie klip uittrek, is die volgende koning van Engeland. Natuurlijk was het nie lang nie, of elke ou probeer op hierdie klip spring om hierdie swaard uit te trek, om die koning van Engeland te word. Maar op die einde van die dag, hierdie Duke Cornwall, het toe besluit om een groot feest by mekaar te kry, na die uithoeke van die wêreld toe, want toe is daar hierdie groot opwinding onder die mense, eweskielik was daar hoop, eweskielik het daar feestelike ingesteldheid gehad, daar was 'n toekoms gewees, en hulle kry hierdie groot feest by mekaar, nooi al die ridders, al die mense, hulle gaan te mekaar wedywer, die ridders gaan te mekaar beklei, maar die groot ding is om te kyk, wie gaan hierdie swaard uit hierdie klip uitdraai. So kom hier kom Arthur se neef, Kai ook van het te hore, en hy sê vir sy pa, ek wil gaan deelneem in hierdie toernooi, en selfs Arthur was opgewonde, want hy was nog nooit eers so ver gewees van sy huis af nie, en hulle is op pad na hierdie toernooi toe om daar te gaan deelneem. Daar gekom by die toernooi, is Kai besig om voor te berei vir sy groot wedstryd, waar hy gaan moet vecht in die ander ridders, en hy vra toe vir Arthur, waar is my swaard? En Arthur sê toe, gaan krap toe en hy kry nie die swaard nie, en hy sê toe vir sy neef, kry nie die swaard nie, kan ek nie vir jou een byl gee of een spies gee nie? Nee, sê die neef, ek soek my swaard. Arthur gaan weer teen toe en hy begin weer krap en hy begin nou paniek bevange raak, want het lyk of hy die swaard by die huis vergeet het. En hy onthou toe en hy hardloop gou na die plein toe en hy gaan trek hierdie swaard uit hierdie klip uit. En hy hardloop terug na sy neefie toe en hy geef die neefie die swaard en neefie kyk die swaard en hy sê vir sy pa, kyk hier so, kyk wat het ek. Die pa skrik om mos dood toe hy hierdie swaard sien en hy vra vir hom, waar kom jy aan hierdie swaard? Hy sê, dis myne. Die pa sê vir hom, nadat hy een bykie aangespreek het, maar waar kry jy die swaard? Hy sê, nee, Arthur het om uit die klip uit genaam. Natuurlijk is die pa bang vir wat nou hier gebeur het en hy sê vir die seuns, kom, stap saam met my terug, daar na die klip toe. Arthur sê nie, ek sal hom gaan terug sit en hy sit hom terug in die klip. En terwyl hulle so praat, want die pa probeer hulle rustig hou, het ander mense begin nader kom om te kom kyk, wat gaan nou hier aan? En toe sê die pa, maar Arthur sê, maar ek het hom net ingesit en ek het hom uitgehaal en hy trek hom weer uit. En hy sit hom toe maar weer terug en toe probeer Kai hom weer uittrek, maar hy kan hom nie uitkry nie. En toe kom maar ander rid en hy sê, maar as hy een keer uitgetrek het, dan moet hy los genoeg wees, laat ek hom ook kan uittrek. En so toe begin die mans een vir een weer probeer om hierdie swaard uit hierdie klip uit te kry, maar hulle kan nie. Selfs hierdie Duke Cornwall het weer probeer om die klip uit te kry, maar hulle kon nie. Op die einde van die dag het Arthur, as hierdie klein tingerige seentjie, op die klip maar weer geklim en hy die swaard uitgetrek. En hy was die regmatige koning van daardie land. En ons weet die verhale van King Arthur met die Knights van die Round Table en al die mooie verhale wat daarmee saamgaan het. Dis verhale van hoop. Dink bietjie mooi daaroor, hierdie verhale waar daar hierdie chaos is besig om te gebeur, waar daar die wêreld verval in chaos en mense is besig mekaar te vermoor en uit te byt en hierdie korrupsie wat besig om plaas te vind en daar sleg besig om te gebeur en iewerste in die agtergrond sonder dat mense weet, is daar eintlik al hierdie stikkie hoop, soos ou klein Arthur, wat eintlik al besig is om te groei. Daar's 'n grotere plan wat besig is om te gebeur, wat niemand eers van geweet het nie. En dan op 'n dag, dan kom hierdie hoop, hierdie plan, te voorskyn. En dis waar vandag se verhaal ook gaan. Lees saam met my 1 Samuel. Elkana het gewoonlik op die dag wanneer hy geoffer het, dele van die offermaaltyd aan sy vrou Penina en al haar seuns en dogters gegee.
Alhoewel hy vir Hanna lief gehad het, kon hy vir haar elke keer net een deel gegee, want die Here het haar kinderloos laat bly. Dan het die ander vrou haar baie gespot en verneder, omdat die Here haar kinderloos laat bly het. So het dit jaar vir jaar gegaan, elke keer het Hanna in die huis van die Here gaan offer het, het Penina haar gespot, sodat sy gehuil het en nie wou eet nie. Dan sê haar man Elkana vir haar, Hanna, waarom huil jy, waarom eet jy nie, waarom is jy so hartseer, is ek nie vir jou meer werd as 10.000 nie. Hierdie verhaal wat hier besig is om plaas te vind, net soos met die verhaal van Ava het ons hierdie verhale in die Bybel. Hierdie verhale waar God eindelijk al reeds besig is om in te gryp sonder dat mense weet. Hierdie is een verhaal van kinderloosheid, dit is een verhaal van liefde, dit is een verhaal van goede Godse groot verlossingswerk, net soos wat die sprookjes verhaal is wat ons luister, is in ons woord, maar werklike gebeure in die Bybel. Wanneer ons hierdie gedeeltes lees, is ons nie onsensitief vir mense wat kinderloos is nie. Ons weet hoe groot worstelstryd is daar vir mense wat graag smag na kinders, en hierdie worstelende gebeure het met God, met om kinders te heen. Soms gebede dat mense se gebede beantwoord word, en daar is daai feestviering, en dan is daar mense wat se gebede nie verhoor word nie, en nog steeds met die worstel. Die kerk is nie onsensitief daarvoor. Dit is juist deel van hierdie verhaal van Godse ingryp in die wereld, die Godse verhaal van hoop. So wanneer ek hierdie vandag verduidelik, wie die kerk is sensitief daarvoor? Maar in hierdie verhaal sien ons hoe Godse groot verlossingswerk begin met Samuel. Waar hierdie volk besig is om hierdie chaos te hê en besig is om mekaar te vernietig en hierdie dinge te gebeur. En God en Samuel hierdie kindjie te begin, want Samuel was die profeet gewees wat vir Saul en vir David gaan salf het. Hierdie konings van Godse volk wat op die tot stand gekom het. En uiteindelik Jesus Christus, ons koning van konings, wat die troon bestyg het, wat elkeen van ons se lewe kon beïnvloed het. God, wat sy verlossingsplan alreeds agter die skerms aan die gang begin kom het. Dis hierdie verhaal. En in hierdie verhaal sien ons dan karakters wat in hierdie verhaal is, want wanneer ons so'n verhaal lees, word ons ingetrek in 'n verhaal en begin ons onsself vereenselwig met 'n verhaal. Ons begin van die karaktereigenskappe van die persone wat deel is van die verhaal sê, maar ek kan sien dat ek soos daai persoon is, of ek hou nie van wat daai persoon doen nie. Ek sal nooit soos daai persoon kan optree nie. Wanneer ons die stories kyk op die TV, binnenlanders en al die stories, dis hoekom ons na hierdie goedes kyk, dit word so werklik deel van ons lewe, ons begin ons self vereenselwig met hierdie verhaal op die TV, maar net soos die verhale van die Bybel. Dink bietjie aan Hanna wat hier besig is om te gebeur. Hanna, want hier gaan Elkana met Hanna en Pina op sy gesin om by die Here te gaan offer in Silo. Dis waar die ark gestaan het voor hy geskuif is na Jerusalem toe. Hy gaan om vir die Here te gaan offer, en deel van hierdie offer was 'n ritueel gewees waar die maaltyd gedeel was met die familielede. En Elkana was het vir Penina en al haar seuns en dogters het hy dan hierdie offers gedeel, maar vir Hanna het hy net 'n gedeelte gegee, maar daar staan in die woord, hy het haar baie lief gehad. Ons moet die wêreld agter die wêreld verstaan, waar as twee families by mekaar kom, en een pa kom by mekaar, en hulle begin ooreenkom, want die wêreldse mense het nie getrou vir liefde nie. Die ooreenkomst was gewees waar ouer na ouer by mekaar kom en sê, maar kan jou dogter vir my seuns gee? Sal sy nie die kos verbrand nie en sal sy nie te veel sout gebruik nie? Dit was omtrent die basics van 'n huweliksooreenkomst. En hier is Hanna wat toe nou nie vir hierdie ou kan kinders gee nie. En dan kom jy, maar hierdie woorde staan, ten spyte daarvan, dat sy nie vir hom kan kinders gee nie, ten spyte van die ander vrou wat hierdie baie dogters en hierdie baie seuns gehad het, sê hy, maar hy het daar baie lief gehad. Die verhouding wat daar ontstaan het in Hanna. Maar ons sien hierdie Hanna wat ons self mee kan vereenselwig in vandagse tyd. Hierdie Hanna wat hierdie eensaamheid deurgaan, wat hierdie bedroefdheid gaan, wat hierdie stikkenheid deurgaan, wat voel maar sy is in die storms van die lewe, dat die Here al verlaat het, dat sy voel verlore. Hierdie Hanna wat trauma ervaar, hierdie Hanna wat verlorenheid ervaar, hierdie Hanna wat voel, maar wat so goed het sy nog in hierdie lewe. Dis goed wat ons mee, onself kan neem vereenselwig in vandagse tyd. En dan sien ons hierdie mooie Hanna wat gespot word, die Penina. So erg dat sy het gehuil en sy wou nie eet nie.
Dan sê man van my, hoekom hy nie so? Hoekom eet jy nie? Waarom sê jy so hard? So weet jy nie, ek veel meer werd as seuns nie? Hierdie Hanna gaan, en sy gaan, en sy bid direct tot God. In daai tyd het jy via die priester na God gaan, maar hierdie Hanna gaan, en sy gaan sit daar in die tempel, en sy bid direct tot God. Hierdie Hanna gaan lê haar hele lewe voor God neer. Hierdie Hanna wat ten spyte van haar stikkenheid terugkeer na God toe. Ons kan onsself vereenselwig met hierdie Hanna. En dan sien ons, hoor hoe mooi is dit, waar sy hierdie gelofte gaan aflê by die Here. Op een keer na die offermaaltijd in Silo het Hanna opgestaan, terwijl priester Eli op sy stoel langs die deurkosyn van die tempel van die Here gesit het. Sy was bitter hartseer. Terwijl sy so tot die Here gebid het, het sy onbedaardelik gehuil. Voel haar stikkenheid, voel haar hartseer. Sy het die gelofte afgelê en gesê, Here almagtig, as jy toch op my ellende wou let, en aan my, die dienares wou dink, en my nie vergeet nie, en aan my een seën gee, sal ek hom sy lewe lank aan u gee, en as die teken daarvan, sal sy hare nie afgesny word nie. Sy het lang tot die Here gebid, en Eli het stip na haar mond, bly kyk. Hanna het in haar gedagte gepraat, net haar lippe het geroer. Eli kon nie haar stem hoor nie, en daarom het hy gedink, sy is dronk. Hy sê toe vir haar, hoe lang wil jy dronk bly? Loop, word eers nugter. Maar Hanna het geantwoord, nee meneer, ek is maar net een vrou wat diep terneergedruk is. Ek het nie wijn of bier gedrink nie. Ek het my hart uitgestoot voor die Here. Moet toch nie dink, ek is een slechte vrou nie. Dis oor my groot smart en leed, dat ek so lang bly praat het. Toe sê Eli, wees gerus en ga nou maar. Die God van Israel sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. En sy het gesê, mag dit van my wees soos hy sê. Sy het toe geloop en gaan eet en sy was nie meer bedruk nie. Die volgende morgen het Elkana hulle vroeg opgestaan, die Here aanbid en teruggegaan huis toe. Die geboorte van Samuel nadat hulle thuis gekom het in Rama, het Elkana gemeenskap gehad met sy vrou Hanna. En die Here het aan haar gedink. By die wisseling van die jaar was Hanna swanger. Sy het 'n seun in die wêreld gebring en uitgeroep. Sy naam is Samuel. Van die Here het ek hom afgesmeek. As ons sommer net dink net hierdie wêreld met al sy swaar. Hoe ons hierdie Hanna se stikkenheid ervaar. Hoeveel mense daar buite gaan deur hierdie moeilike omstandighede. En dan is ons soms, soos Penina. Want dink bietjie oor hoop. Dink net hoe belangrik is hoop. Ten spyte van hierdie tweedaagse krag wat af is, weet ons, die hoop daarin is dat, ag, is 12 uur af, nou gaan die krag weer aangaan, nou gaan ons weer ons flieks gaan kyk, of nou ten minste gaan ons weer bietjie die aircon kan aansit, of nou gaan ons weer die koffiemasjien kan aansit. Daar is daar die hoop, dat die einde van 'n sleg is daar altyd bietjie goed. Aan die einde van 'n storm is daar weer 'n dag wat gaan deurkom. Dat is altyd daar die hoop dat morgen gaan die son weer opkom. Hoe belangrik is hoop in elkeen van ons lewe? Dis hoekom wanneer ons die wat hier vandag gebeur, die Here Jesus Christus in ons lewe kom vir, maar sê, maar die Here kom weer, dat is 'n ewige lewe en dat die Here die genade in ons lewe bewerkstellig en beheer is van agteraf van die hele verhaal van die lewe, is vir elkeen van ons belangrik. Maar wanneer ons so besig is met die verhale, en soos Penina begin word, en begin spot, die by die vals hoop begin besig wees. Want ek luister wanneer mense so praat, en sê, ag, weet jy wat, ek is besig om my sonpanele op te sit, en my batteries, man, ek is off the grid. Hoe lang kan een mens off the grid wees, as die hele land op die einde van die dag in sy kanon gaan wees? Want iewerste moet jy jou sonpanele herstel en regmaak, en nuwe batterye kry. Vir hoe lang gaan dit hou. Ons is nie geïsoleerd van hierdie land nie, op die einde van die dag, moet ons na mekaar kyk. Hoe lang kan jou Jenny hardloop, voordat jy petrol gaan nodig hê, as dan nie petrol is nie, jou Jenny meer kan hardloop nie. As mense sê, maar ek het 'n boer gehad. Jy weet, ons gee nie om, solank ek binne in my muur okay is, gee ek nie om vir die wêreld wat daar buite aangaan nie, ek is okay. Maar dis nie hoe die wêreld werk nie. Ons het nodig om na mekaar om te sien,
na mekaar se belange om te sien, sodat nie net ek okay is nie, maar ons allemaal okay is en alles goed kan functioneren in die wereld. Want anders begon ons staat maak op vals hoop. Alles sal okay wees solang my Jenny hartloop. Alles sal okay wees solang my batterye gelaai is. Alles sal okay wees solang my bankbalans net alright is en groei. Jy weet, wat is het nou goed 4.5 of wat is het 3%? Wat ek en Koet praat gereeld oor hierdie type goed is. Vals hoop. En dit is, dan begin ons spot met die mense daar buiten, maar ons gee nie vir mekaar om nie. Ons moet eerder begin sê, want die swel daar buiten, en soms is dit ons self ook. Dink hoe, dit gaan nie net oor financiële swaar nie. Dit gaan nie net altyd oor mense wat die moeilike siektesomstandighede gaan nie, want dit is om ons die heeltyd, waar hulle stoei met die eensaamheid van hulle gesondheid. Dit gaan baie maal deur mense wat emotioneel swaar kry. Gaan kyk ons kinders op skool, hoe sukkel hulle al met depressie. Gaan kyk wat is besig om te gebeur, hoeveel jong mense sukkel wat hulle sê, ADHD. En gaan lees die kinders se verslae wat dit ontstaan is vol van die sosiale omstandighede waarin jong mense moet groot word vandag. En dit is die hele land waarin ons is. Hulle ervaar die spanning van wat besig is om te gebeur. Daarom kan ons nie op vals hoop staat maak nie. Maar op die ware hoop. Daarom moet ons begin wees soos Eli. Dink bietjie mooi wat het Eli hier gedoen. Hy het na geluister, hy het eers gedink sy is dronk, soos wat ons ook maar op tydjie judge, hy het eers gedink sy is dronk, maar toe gaan hy en hy gaan nou luister na. Hy hoor haar. En nadat hy geluister het en haar gehoor het en sommer net saam met haar gewees het, het hy haar geseën. Hoor jy die mooie woorde? Wees gerus, ga nou maar. Die God van Israel sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. En sy het gesê, mag dit weer vir my wees, soos jy gesê het. Sy het toe geloop en gaan eet, en sy was nie meer bedruk nie. Ons allemaal, wat vandag hier so is, sê, ons het die sekerheid, dat Jesus is ons saligmaker en verlosser, dat hierdie brood is een teken, dat sy lichaam gebreek is vir jou verlossing van jou sondes. Dat sy bloed gevloei het vir jou, dat jy weet, jy het lewe, hy het sy lewe gegeef vir jou. En wanneer jy dit sê, jy belyd het, dan het jy dan sê priester, wat in hierdie wêreld moet uitgaan, en gaan leer, en gaan onderrig mense, wat moet uitgaan, en die blye boodskap gaan verkondig, en wat moet uitgaan, en mense moet gaan seën, met die woord van God, mense moet gaan seën, met die gawes wat die Heilige Gees vir jou gegee het, moet uitgaan, sodat die Koninkryk van God kan skyn, wat jy nie vir jouself moet binnehou nie. Wanneer ons hierdie verhaal vandag hoor van Samuel, en ons hoor, dat net soos al hierdie sprookjesverhale en al hierdie films wat ons kyk van Good and Bad, en eindelijk achteraf is daar al hierdie, hierdie mooie antwoord besig om te gebeur. En ons getuigde dat God sy groot plan, sy groot verlossingsplan was nog altyd aan die werk, en God is in beheer van hierdie skepping. Dan moet ons begin besef, maar jou verhaal van seer, jou verhaal van kinderloosheid, jou verhaal van emotionele swaar kry. Waar jy ook al is in jou lewe, of as jy deur 'n goeie tyd gaan, of jy deur 'n slegte tyd gaan. Jou verhaal is deel van God se plan, om sy koninkryk te laat skyn in hierdie wêreld. God het nog nooit opgehou om vir ons om te gee, en 'n verskil te maak nie. Ons wil net soms fokus op dit wat nou met ons gebeur, en nie op die groter prentjie fokus nie. Mag dan hierdie maaltyd wat ons nou gaan geniet, dat ons nie vaskyk teen die brood en die wyn nie, maar vaskyk teen dit wat het voor staan, dat het staan vir hoop, en nie vals hoop nie, maar werklike hoop in ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, terwyl die tafel vir ons in gereedheid gebring word, gaan ons dan hierdie pragtige lied saam sing, Dankie Kala. Dis vers 1 en 2, ne? Lota, vers 1 en 2, 2, 5, 3.
gebrek. Vrienden, net sommer net so'n versoek. As jy die vrymoedigheid het om die nagmaal in die eie gemeente te gebruik en jy is 'n besoeker, kan jy ook die vrymoedigheid hê om het vandag hier te gebruik en dan die kelkies gooi vir ons in die emmers by die deure op pad uit. En dan, ek sal nou vra oor die broodjies, sal ons nou weer vra. Ek gaan vir jy die formulier voorhou van die nagmaal. Voordat ons die nagmaal gebruik, wil ons graag vir mekaar vertel wat die Bybel vir ons oor die nagmaal leer. Die Bybel leer ons dat God ons baie lief het. Ons weet dat omdat hy sy seun, dit is Jesus vir ons gestuur het. Die Bybel leer ons ook dat Jesus ons baie lief het. Ons weet dat omdat hy sy lewe vir ons gegee het. Dit het hy op die goeie Vrydag aan die kruis op Golgotha vir ons gedoen. Die Bybel leer ons ook dat Jesus self die nagmaal vir die eerste keer aan die disippels gegee het en vir hulle gesê het om dit gereeld te gebruik. Hoekom? Sodat ons nooit sal vergeet wat Jesus vir ons gedoen het nie. Die nagmaal vertel ons wat Jesus vir ons gedoen het. Hy het aan die kruis vir ons gesterf, maar hy het ook opgestaan en hy lewe. Die brood wat ons eet laat dink ons aan die swaker en die dood van Jesus aan die kruis. Die wyn wat ons drink laat dink ons aan die bloed van Jesus wat vir ons aan die kruis gevloei het. Wanneer ons die brood en die wyn gebruik, sê ons allemaal saam vir die Here dat ons sy kinders is. Ons sê ook daarmee dat ons glo dat ons allemaal eendag saam met Jesus in die hemel sal wees. Ons is blij wanneer ons die nagmaal gebruik, want ons sien al hoe lekker dit in die hemel gaan wees. Ons sê ook deur die nagmaal vir die Here dankie vir alles wat hy vir ons doen en gedoen het. Die, kom ons staan, dan doen ons saam die geloofsbelijdenis. Wil jy hier 'n echo op hierdie ding? Wil jy nie vir my kyk nie? Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en in ewige lewe. Amen. Is dit die speakers waaronder ek staan? Goed. Vriende, dankie, kan die sitplekke maar inneem. Ek wil net hoor, het u eie broodjie saamgebring? As ons die brood nou gaan uitdeel, as ons die wijn gaan uitdeel, is daar iemand wat nie hulle eie broodjie saamgebring het nie? Ons het addisionele brood. Goed, ek sien al so klompie mense. Vanus, kom ons deel gou die broodjies uit. Ze blijven nog in die sakrament gebruik nie, ons gaan het allemaal saam gebruik.
Ek weet ek was my vrou, want ons het ook vergeet. Om Jaapie ons gaan vir julle bring, het jy kredietkaartjies. Lei je handen net opsteek vir Michael, daar achter is nog. Van, miskien al by Johan boe die boot gaan kry daar boe. Ja, onder het kot ons nog. Michael gaan dan om Jaapie hulle toe en hier so by Wessel hulle. Lothar, ons gaan nou vir jou bring, daar achter ook. Debbie hulle. Sy van is, soen toe, daai kant toe. Om Jaapie het julle nog kry? Goed, hulle het gekry. Daai kant toe. Steek net vir ons weer hande op. Daar, net weer toe. En die van is twee hokkies aan. Twee hokkies aan. Daar is ons stop van is. Goed. Is daar nog iemand? Is die moederskamers reg? Dankie. Goed, ons gaan die wijn ook uitdeel en dan gaan ons gebid en saam die sakrament instel. Kom ons deel die wijn in. Dankie. Het jy hulle gekry? Ja, dankie. Goed. Het hulle gekry? Daar agter.
Kijk, kom ons kyk net gauw, wie het nie die wijn of druivensap kry nie, daag te nie ook nie. Is daar nog iemand wat oorgeslaan is met die wijn? Die, het julle gekyk in die modeskommers. Goed, dankie Michael. Dankie Vannes. Vriende, kom ons sluit die oor saam. Ons almagtige God, dankie dat ons weet, U het vir my so lief gehad, dat U seun vir ons gestuur het. Jesus Christus, dankie dat ons weet, U het vir my so lief gehad, dat U vir my gesterf het. O Heilige Gees, en wanneer ons nou hierdie tekens gaan gebruik, dat ek kan weet, ek kan dit my eie maak, ek kan sekerheid het, dat die lewende hoop in my en deel van my is, en dat ek vanuit hierdie hoop kan sien vir die wereld, dat ek deel is van die volk van God. Ja, dat ek nie sal vastkyk teen die brood en die wijn nie, maar sal besef hoe groot is Godse liefde en die genade van die Heere vir my. Amen. Vind dat die brood is een gemeenskap van die lichaam van ons Heere Jesus Christus. Neem, eet en dink daaroor dat dit die lichaam van ons Here is, wat gebreek is, is 'n versoening van jou sondes. Die beker van danksegging is dan die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink en dink daaroor dat die bloed van die Here gevloei het vir elkeen van ons is 'n verlossing van ons sondes. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Maar meer is dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons so slagskape behandel word. Maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenwoordig of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte, of enigiets in hierdie skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus, onze Here. Amen. Vind net so voor ons die laaste lied sing, die oorwinningslied. Ek moet net, ek het een aankondiging vergeet, asseblief vergewe my. Ons het dringend, ons wil volgende jaar begin fokus op geloofsvorming van jong mense, maar ek het nou die dag, ons het so ruk gesels, ek het gereis Sterkrivier toe, en toe sien ek hoe hulle hierdie klein sielemoenboompies en olyfboompies plant langs die pad, en dit het my beïndruk hoe een boere visie kan hee om te sê, maar oor die jare van nou moet hier een verskrikkelike groot boom staan om vrugte te dra.
Ons moet in ons jong mense, by ons tweejariges, een tweejariges, driejariges, begin om die geloof te vorm daar. Sodat ons oor 15, 16, 17 jaar, dat die vrugte wat gedra word, soos ons moet daai visie kan hê. Maar om daai geloofsvorming te doen, het ons mense nodig om hulle tyd te kom opoffer met die kategese, met die programme wat ons ander tye aanbied. En tans het ons nie eens kategese vir die laerskool nie. So asseblief, kom gee vir ons u tyd op sondagoggende om ons jong mense te vorm geestelik. Asseblief, ek smeek vir u, kontak vir my of kontak vir Susan. Ons het dringend mense nodig met die geloofsvorming van ons jong mense. Kom ons staan en sing ons hierdie pragtige, pragtige lied saam, die oorwinningslied, die video wat gaan speel, die oorwinningslied, daarna bly staan vir die seun, en dan, oom Blackie, ek het nie collect opgeneem nie. Jy sien, die doel, die tweede doel kos hier is, jy sien. Jammer, jammer. Ek raak so in vervoering oor die oorwinning en die nagmaal. Kom ons neem die collect op. Goed, nou is dit reg. Kom ons staan en sing ons die oorwinningslied, dan bly staan vir seën.
tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prijs om en ontvang nou die seën van die Here waaruit ons die lewende hoop gaan leef in hierdie tyd wat vir ons voorlê. Die Here is voor julle om julle weer gelyk te maak. Die Here is langs julle om julle in sy arms toe te vou. Die Here is onder julle om julle te dra. Die Here is agter julle om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is rondom julle om julle te beskerm en die Here is in julle om julle te lei deur die Heilige Gees. En die drie-ene God is bo julle om julle te seën met die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, van nou af tot in alle ewigheid. Amen.